Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Handelinge 2 verse 38 en 39. Toe antwoord Petrus hulle: Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. En God sal julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is en almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Vandag se boodskap is getiteld Petrus, 'n man van aksie. Simon Petrus was 'n gebore leier, 'n impulsiewe man van aksie wat dikwels gepraat het voordat hy gedink het. Petrus se onmiddellike reaksie in stresvolle tye het dikwels daartoe aanleiding gegee dat Jesus hom moes aanspreek. Jesus het hom liefgehad. Hy was die eerste disipel wat deur hom geroep is om hom te volg. As 'n visserman was hy saam met sy broer Andreas besig om die net in die see van Galilea uit te gooi, toe Jesus verbystap en sê: "Kom hier, kom saam met my en ek sal julle vissers van mense maak." Getrou aan sy aard het Petrus onmiddellik die nette gelos en Jesus gevolg. Op Pinksterdag, nadat hy deur die Heilige Gees gevul is en al die vreemde tale kon praat, het Petrus onmiddellik tot aksie oorgegaan en begin om vir die baie buitelandse Jode te preek. Daardie dag het die profesie oor Jesus in vervulling gegaan. Dit was Petrus se eerste preek en hy het dit baseer op die profesie van die profeet Joël. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Nadat hulle na Petrus geluister het, het 3000 mense Jesus as verlosser en saligmaker aangeneem en hulle is gedoop. Die Heilige Gees gee vandag nog die krag aan Christene om na ander uit te reik in hulle eie moedertaal. Die volledige Bybel is beskikbaar in 563 tale wat deur ongeveer 5.1 miljard mense gepraat word. Bid dat daar voortgegaan sal word om God se woord beskikbaar te stel en dat meer mense hulle tot Jesus sal wend en deel van sy kerk sal word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, gee dat ons ook die evangelie boodskap met ander sal deel, sodat hulle op u stem kan antwoord en gered word. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.